Kimberley en ek is gered 'n maand. Ek het op straat gewerk. Ek sê, "Here, ek wil ook preek," want ek almal wat ons bekeer wil agter 'n kansel preek. En die dominee wat sy 58 preke het 'n jaar, 56, die pastoor, al die 200 wat bekeer wil nou 'n preekbeurt hê. En dan raak hulle kwaad en loop uit die kerk uit as die pastoor hulle nie wil plek. Hoe redeneer ons? Gaan soek vir jouself 'n preekplek. Nou moet die pastoor vir jou 'n preekplek gee. Van sy 56 kere of 52 kere moet hy nou die 200 nuwe bekeerlinge preekplek gee. Gaan soek vir jou 'n plek om te preek en kom kerk toe. En groei eers. Maar in elk geval, ek bid ook. Ek sê, "Here, waar kan ek preek?" Die Here sê, "In Diamond Girls. 7 uur Donderdag aan." Huh. Ja, ek was undercover, ek was in die drug squad. My vrou het die prostituie se boeke gedoen. Sy was in die polisie kolonel. So ons het gaan kyk, ons moes afteken hulle goed. Hulle moes aansoek doen, al daai goed, so ons het hulle geken. Hier sê die Here, "Gaan sing toe." Nou het ek die polismanne gehoor, Rooi is uit, hy werk nou vir die Here. Ek kry vier manne wat saam moet gaan. Ek wil nie alleen gaan nie. En die Here besluit, ek wil jou oplei. En al drie, ag, al vier bel en sê, "Sorry, ons gaan nie meer saam nie." 'n Halfuur voor die tyd. Nou loop ek. Maar ek hou die Bybel so toe ek by die hoerhuis instap. Die escort agency, maar dis nie Ford wat hulle verkoop nie. Dit is maar in elk geval. Nou loop ek met die Bybel in. Toe ek so inloop, time die Here ry vier polismanne verby wat my goed ken. "Lekker, ou Rooi is." Hulle het gehoor hy werk nou vir die Here, hier loop hy by die hoerhuis in. Ek loop aan, 36 girls sit daar. Ek sê, "Goeienaand." Ek het hom gereël voordat ek kom. Hulle sê, "Praat. Jy moet nie te lank praat nie, ons het werk om te doen." Ja. Come to the Mense is in hulle uniforms. Kort rokkies. Sy kous kom tot daar, dan so strep. Julle weet mos hoe lyk die foto's. Steek gou vir my op hand. Wie weet hoe lyk die foto's? Dis skyn heilige klomp. Slim. Hoor gou hier, hoor gou hier. Is daai boeke wat gevacuum pack is? Want hy kan nie suurstof kry nie. Dan kan hy vrot. So hoor gou mooi. Luister mooi. Hulle sit so. En ek begin 'n preek. As ek by die hoerhuis is, praat ek nie van hoerery nie. As ek by tikkoppe is, praat ek nie van drugs nie, vra hulle. Daar's hy, daar's hy. As ek in die kerk is, dan trek ek oop oor die sonde, want daar sit hulle met die maskertjies. Daai hoer weet sy se hoer. En ek preek nog so en God het sy timing in die foon lui. En ek wil nog vir sê, "Los eers. Julle gaan nou almal bedank." En sy tel op. Haar sussie. En as julle kyk, bel my 'n bietjie weer, ek het julle nommers verloor. Almal van julle kan my bel. En haar sussie het sy was 'n man. Oh, so okay, is haar boetie wat nou 'n sussie is, so iets. Nou die dag. So wind die Vrystaatse boer. Hy's regtig, hy's arrogant. Ek het hom al ontmoet. Hy kom my met haar hand te hand aan. Sy wys agter sy rug dat sy nou 'n man was. Ja. Ek dink, okay, dis nie my plek hier. Sy wys, dan bly ek stil. Hy sê, "Check haar." Ek dink toe, okay, hy klim so uit sy Toyota uit. Ek dink, jy vry ook 'n man. Nou wil jy wintie wees. Maar kom ons los nou daai storie. Dat ek nou nie daar gaan nie. Party mense weet nie wat om hulle aangaan nie, hou is soos arrogant. Klim, raak net rustig. Wie is jy nou eintlik? O, oh, ek het gearriveer. Man, is hierdie groot. Waar toe gaan jy? Battery. O, hierdie groot aarde. Is ek en jy nie eens 'n koppiespeld se koppietjie op nie in die heelal nie. Maar ons hou is so arrogant. Maar in elk geval, en sy sê, "Rooi is, sorry," is die hospitaal wat gebel het, die baas van die hoerhuis. 36 girls sit so. "My pa lê op sterwe. Wat gaan ons maak? Vat 'n gap waar jy hom kan kry." Ek sê, "Ons gaan almal. Ons sak uit. Almal, kort rokkietjies, hier gaan ons hospitaal toe." Hy jene. Toe ons by die hospitaal kom, die lif werk nie. Ek moes gedink het. Vierde vloer lê pappa wat wil dood. En ek is ordentlik, vrouens eerste. Jy moet nooit Want ek moet hier van agter af loop, 36 loop hier voor. Klim trappe. Dis verskriklik, tannie. Ek loop so. Klim ek daai trappe. Ek loop vooruit. Hulle kom daar bo, pastoor. Om hy gebed. En pappa neem Jesus aan. En hulle 12 of 18 neem Jesus aan. Halleluja. Dis nie lankie toe maak daai horings toe. Toe bel Dolce Vita. Sê hulle, ons hoor jy het so lekker gepreek daar by Diamond Girls. Wil jy nie vir ons ook kom preek by Dolce Vita nie? Hy kom 6 uur by die huis, ek en die boer en ons gaan slaap. En dit is nog slingertelefone. En dan bel iemand, ek raak so halfpad wakker. En sy antwoord 5 jaar, "Hallo? Ja oom." Die oom sê ek wil met pappa praat. Pappa slaap nog, hy het baie laat van die hoerhuis afgekom, te oom. Hy mense het nie weer gebel nie. Nee, ek het die kol uit die gehad nie. Hoor, is 'n ou 5-jarige dogtertjie. Sy hoor pappa gaan hoerhuis toe. Sy sê oom, hy slaap nog, hy het baie laat van die hoerhuis afgekom. So ek wil vandag vir jou sê, kom ons gaan doen evangelisasie. Daar kry jy stories. Mense sê waar kry jy jou stories? Jy moet uitgaan. Amen. Dankie. Jy moet uitgaan. Daar kry jy hulle. Gaan nie die storie verduidelik nie, maar ek en Andres was gechallenged. En Kim Jong-un het gesê op 'n e-mail, as julle 'n Bybel bring, is julle dood. Ons het gegaan. Ek kan vanaand hier staan en ek is windie daaroor, want ek het saam met my God gegaan. Halleluja. Hy het my gechallenged en ek het gegaan. Ek weet nie wat is die volgende challenge of ek dit sal maak nie. Maar ek het daai challenge gedoen. En het gesê gaan gee vir Rocket Man 'n Bybel. En ek kan vanaand vir julle sê, Kim Jong-un, Rocket Man, het 'n Bybel uit Suid-Afrika uitgekry en ek het hom gaan deliver. Ek en ander is nog iemand. Cassie, kan jy glo Cassie was saam? Amper sê ek meerkat, wasbeertjie. Akkerdoppie. Jy ken hom mos nou. Ek kan nou nie sê hoekom en wat nie, maar okay. Maar hoor gou mooi. Dis die God wat ons dien. Ek is nie so goed nie. Ek is net onnosel. Gehoorsaam, ja. Onnosel en gehoorsaam. As Jesus sê dan spring en sê ek hoe hoog. Vader, ek vra vanaand. Ek was gisteraand hartseer, Here. Toe U vra wie sal vir my, en U het dit gevra. Nie die pastorie. U het gevra wie sal saam gaan in siele wen. En nie eers die helfte het opgestaan nie. Regtig, U was seker baie hartseer, Here. Om so af te kyk en te sien hulle stel nie belang nie. Wees maar eers 'n geheime agent. In jou hart, sê net, sal jy dit vir hom doen? Sal jy gaan siele wen? En hoor gou mooi, as jy siele wen, jy kan mos nog verbeter daarop. Dis hoekom ek hy gisteraand uitgestaan het, ek en die pastoor. Ek hoor iemand sê, klank trek ver. Ek hoor iemand sê, ek doen dit in elk geval. Hè? Jy's arrogant, man. Jy's regtig arrogant. Ek doen dit in elk geval. Doen jy dit so perfek? Sorry dat ek so bietjie aanvat. Maar ek wil vanaand vra. Jy sê, maar ek is nou te oud al. Ja, jonges moet dit doen. Nee, jy is nie te oud nie. Jy is nie te oud nie. Jy kan. Jy het WhatsApps, jy het Facebook. Jy kan live gaan. Jy kan as 'n berader dit doen. Jy kan traktaatjies druk en uitstuur. Mense, niemand is te oud of kan dit nie doen nie. Ek het besluit ek vat sommer 'n bord en ek trek hom agter my aan. So daar waar ek nie kan stop nie. Julle gesien die bord hier buite, Jesus. Oor daai bord is ons gevloek. Al. Nie sataniste nie. Nie moslems nie. Kerkmense. Kan julle nie opsit Yahweh of Yeshua nie? Nee, ek is in Suid-Afrika, hulle verstaan die naam Jesus. Ek sit Jesus op hier. Here, seën hierdie pragtige mense. Gospel is waar die tekkie die teerslaat, waar ons uitgaan en vir mense wat honger is, wat verlore gaan, die evangelie bring. Feeding the nations through salvation. Maak disippels van alle nasies. Raak betrokke by Pap en Gospel. As jy vanaand iemand is wat sê, "Jo, julle gaan nou afsluit, maar ek is nog nie eens gered nie en julle praat van redde, van ander mense red." Ek wil net my hart vir Jesus gee. Kom ons maak ons oë toe. Ek wil net my hart vir Jesus gee. As ek nou gaan bid, steek net gou jou hand op. Dan sluit ek jou in in hierdie gebed as jy wil Jesus aanneem. Ek gaan nog 'n laaste keer vra, maar die wat opgesteek het, moenie opsteek nie. As jy sê, jy weet jou hart is omgekrap. Jy staan daar en jy wik en weeg en jy's deurmekaar nou. Nee, wat sal die mense sê? Dis jy wat moet bekeer vanaand. En dit is so lekker om dit te doen. Ek het dit ook so gedoen een aand. Steek gou jou hand op. Is daar nog iemand? Dankie. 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 Almal wat hulle hande opgesteek het. Ek wil jou nie ontbloot nie, maar kom staan gou by my. Ons bid in 'n kringetjie. Kom staan gou almal hier. Hoor gou, ek wil net sê as ek 'n BMW gaan koop of 'n Isuzu of 'n Land Rover of 'n Toyota Land Cruiser, ek moet eers teken en die geld gee. Dan kan ek hom vat. Vanaand moet jy teken dat jy Jesus aanneem. Jy hoef geen geld te gee nie. Sy bloed het klaar betaal. Sy bloed het betaal. En ons gaan nou teken met hierdie woorde. Bid saam met my hart op. Sê Vader, ek is 'n sondaar. Maar kom net soos ek is. Sal U my asseblief vergewe? Was my skoon. Vul my met die Heilige Gees. Red my siel vanaand. Ek glo dat Jesus Christus is God se seun. Amen. Vader, ek bid vir hierdie mensies dat hulle nou sal groei in U. Dat hulle honger kry na die woord, na die Bybel en begin lees soos nooit tevore nie. En as die wêreld roep, dat hulle sal sê ek het hom gekies. Come on, man. Here, seën hulle asseblief, salf hulle in Jesus naam. Dankie Here. Steek jou hande hoog op. Doop haar met die Heilige Gees en met vuur. Dankie Here. Dankie Here. God seën jou, hy salf jou. God seën jou, hy salf jou. Ek sit en kyk jou vanaand so terwyl ek praat. En ek sien 'n opregtheid wat deur jou kom. Ek sê nie ander is nie opreg nie, maar ek sien 'n opregtheid. En ek sien daai soeke en ek sien jy wil werklik God dien. En God sal dit vir jou gee. Dankie. Ou vriend, jy gaan change. Jy gaan baie jong mense change. Jy's dierbaar. Jy's kosbaar vir hom. Jesus sê hy het jou verskriklik lief. Hy sê ek wil jou pa wees. Ek wil jou ma wees. Ek wil jou vriend wees. Jesus is baie lief vir jou. Baie, baie lief. Elke duiwelse mag gaan weg in Jesus naam. Gaan weg in Jesus naam. Dankie Here, U salf hom in Jesus naam. U salf hom in Jesus naam. U salf hom. Here, hierdie is 'n sielewenner. 'n Sielewenner. 'n Sielewenner. Dankie Here, dankie Here, U seën haar. U salf haar. Dankie. Jy staan vanaand uit oor skuldgevoel. Die Here sê ek het jou gered. Vat my vergifnis en hou op worry verder. Vat my vergifnis en dien my. Amen. Amen. Is hier iemand wat miskien voordat julle gaan sit wat siek is vanaand? Ons gaan môre vir die siekes bid, maar wie het 'n dowe oor of 'n blinde oog? Nie ander siektes, net 'n dowe oor of 'n blinde oog. Is daar so iemand? Niemand. Tannie, wat maak keer? Wie het vir ons weer daai olie van gisteraand? Wie het vir my olie gebring? Kobus. Tannie, kan tannie loop? Nee, sukkel jy? Moenie worry nie. Het jy jou eie olie gebring? Hehe. Dis nou hoe 'n vrou moet wees. Vader, in die naam van Jesus. Jy wat kom van die voorgeslag af, jou dowe gees gaan weg in Jesus naam. Die tannie dien God. Jy het haar alle jare 'n las gegee. Jou werke is verslaan, Satan. Hy sê Matteus 10 vers Hy roep al die disippels en sê ek gee julle mag oor siekte, kwale en onreine geeste. As jy siekte is, deur die wonde van Jesus is dit genees. Kwaal is genees. Duiwel, gaan weg in Jesus naam. Jy hoort hier. U vat in Jesus naam. Hoe voel hy? Toe maar sê maar. Hoe voel hy? Ha? Wat weer? Die Here het vir jou lief. Ha? Ek kan met hom hoor. Kan jy hoor? Ja. Gee God 'n eer. Hoe oud is jy? Hoeveel? Jesus kom vanaand in 'n 88-jarige oor wat nooit gehoor het nie. Dis nie rooi. Julle mag nooit as julle gaan vertel my naam byvoeg nie. Julle moet sê iemand. Sy naam is Jesus. Amen. Rooies kan nie eer kry vir so iets nie. Want môre raak hy windie. Loof hom. Dankie Here. Dankie Here. Nee, ek glo jou nie so lekker nie. Wag eers. Druk hierdie oor toe. Kom. Kom hier Stanley, druk hy oor toe. 88-jarige anties kan jou lekker vrou aanvat. Kom ons luister. Kan jy hoor? Ja. Jesus het jou lief. Amen. Nee, jy moet sê wat ek sê. Druk jou vinger daar in haar oor, man. Ons gaan nie speel nie. Ons gaan seker maak. Sy kan nie kom kanse vat nie. Nou ek sit hierdie ding voor. Jesus het jou lief. Jesus het jou lief. Au. Au. Sy naam is Jesus. Dis hier die olie nie. Sy naam is Jesus. Kom maar tannie. Kom ons gee net die Here gou weer eer. Kom. Wat is dit tannie? Ek is 10 jaar. Waar is jou man? My man is oorlede. En nou soek jy man. Moet ek nou bid vir 'n man? Ek sien jou sommer, hè? Asseblief nie. Mans is alright. Hoe kom jy? Hoe oud is jy? 89. As daar 'n 90-jarige oom wat op tik was by School of Fire kom. Dan moet julle my dadelik hierdie tannie se nommer gee, dan moet hy gaan. 2 weke hy moet reg wees, hy moet sommer gaan. Hulle moet trou want hulle het nie baie ja, oor nie. 'n Man raak nie sommer baie oud in hierdie land nie. So, ja, hy moet geld hê. Ons sal miskien ou bankrowers wat ons kry. Tannie vertel waarvoor bid ons. Ek het net 10% sig. Ek het dit 10 jaar terug my sig begin verloor. Ek kan nie gesigte sien, ek kan nie lees nie. Ek is van 'n audiomasjien afhanklik om my Bybelstories te luister. Ja, is reg, ons gaan nou bid en tannie gaan op 89. Onthou net hoe Jakob hom toe hy daar is, toe begin hy sy oë dof raak, maar jou oë hoef nie dof te raak nie. Ek gaan nou vir jou bid. Die eerste wat jy gaan sien is my gesig. Oog is mooi. Tannie, jy gaan nou 'n mooi gesig sien as jou oë sien. Jy gaan ook sê mooi. En dan en ek spot so. Sal ek die plooie in my gesig kan sien as ek in die spieël kyk? Jou wat sien? My plooie as ek in die spieël kyk, want ek kan dit nie nou sien nie. Jy is oulik. Ek like jou. Ek sal graag saam met jou wil braai. Weet jy wat? Ek kan jou iemand wys hier met groter plooie. Hier Jaco het vroeër gepraat. Hy man is nou 50, maar sy plooie werk so. Kyk nou die dag dit reën. Het raak nie nat hierdie pastoor. Sy tande ook nie. Sy plooie is so mooi, dit hardloop so soos geete. Hardloop laat. Tannie sin is pragtig. Hoor gou mooi, op 89 mag 'n mens plooie hê. Want jy's oulik met jou plooie. Hoor jy tannie? Hier het ek met wapens en goed snye. Iemand wat oud is met plooie is pragtig. Tannie is pragtig. Want ou pastoor vat net haar nommer. Want as ek 'n ou 90-jarige ryk man kry, dan moet hy vinnig kom. Ons bring hom sommer met, as ons hom bring die dag sommer met borde eetgoed, laat ons die troue klaar. Ons het 'n wonderlike, haal gou daai tannie se brille af. Vat net so. Staan nie vir my. Ah, sê wat is tannie se naam? Shirley. Shirley. Okay. Vader, baie dankie dat u wonde. U het nie gesê net tot 70 jaar oud sal ek genees nie. U het nie gesê op u bloed staan. Nee, moet nou nie as hulle 89 is bid nie. As jy vervaldatum nie. Amen. U sê, u laat sien hulle. Is miskien nou die ouderdom, maar Here kanselleer hierdie ouderdom gou uit. En laat sy haar laaste jare voordat sy hemel toe vertrek lekker sien. Amen. En lekker kan Bybel lees. En u kan dien. Oë gaan oop in Jesus naam. Jesus naam. Wat sien jy? Ek sien jou gesig duideliker as wat ek hom net nou gesien het. Onthou, ek is rooi. Tannie sal my beter sien as die ander, maar kyk mooi. Nog 'n bietjie. Nou wil ek julle iets leer. Steek gou julle hande uit. Ons vra nie weer nie. Here, ons hoef mos nie weer te vra nie, want U het gehoor. Ons sê dankie. Laat sy goed sien. Amen. Jesus. Amen. Hoe lyk dit? Nou hoor nou mooi. Tannie gaan elke dag sê, dankie ek kan sien. Amen. Jy sê nie, laat ek sien nie. Dankie. Die 10 melaatses was nie op die plek genees nie. Op pad toe word hulle genees. Volgens hulle geloof. Maar tannie sien al klaar beter, gee haar brille daar terug. Vanoggend tannie. Kyk ek deur die venster en daar in die swembad is 'n dingetjie. En ek roep hulle. Nou volgens die mense is dit 'n mol. Ons ken nie molle daar by ons nie, ons het kalkgrond. Ek wil so 80 vat. Maar ek dink hulle gaan so in 'n kring sit en sê hulle is julle mal. Want hoe gaan hulle in? Maar mense is 'n mooi dingetjie, so kleintjie. Ek wil hom maak, my vrou sê, jy vat hom nie, jy vat hom nie. En sy is seker bang hy byt die kat, maar oké. Hæ? Prys dit tannie, jy's pragtig. Jy is nie meer blind nie. Ons weet jy sien sommer reg. Ons spreek dit. Amen. Kom 'n bietjie. Ek kan nie, is 'n PPK kind. Is dit 'n PPK kind? Nee man, hy sal moet ons langbroek of kortbroek kom. Net gemaklik. Net gemaak. Sê jy vir my hoe moet ons kom? Net soos jy wil. As ek en jy deur die straat loop, dan lyk ons soos 'n bakkie se briekligte wat daar gaan. Maar in elk geval los dit nou. Ek vra hom gisteraand, hy's 'n byeboer. Het jy hoeveel? Hy sê nee, oor 100 kaste. Ek sê, weet jy waar staan dit? Kan jy op papier sê? Hy sê nee. Hy het nie op papier nie. Ek sê oor die 100 kaste moet georganiseerd wees. Hoe kan jy nie op papier hê? Hy sê luister hier. Niemand vergeet waar staan R2000 nie. So, ek het gelyk wat hy sê. Niemand vergeet waar staan R2000 nie. So, is 'n skerp man. Luister hier. Mense, hoor gou. Al is julle van 'n ander kerk, ons smokkel julle nie weg nie. Kom kuier nog môre 'n bietjie. Bel net die pastoor vanaand en sê, ek het vandag hier die AGS pastoor ontmoet. Hy loop verby, is ook 'n baie oulike mens. En maar wat ek wil sê, kom net môre 'n bietjie, ons kuier lekker saam. Môre aand is die doopbak binne. Ja, hy is binne en hy gaan vol wees en die water gaan ons gaan nie ysblokkies ingooi nie, maar hy gaan net lekker wees. Môre aand doen ons 'n gehoorsaamheidsding Yes. vir Jesus. Nie vir rooies nie, niks. Maar ek wil julle vra. 'n Kerk wat nie ruik na twak en soetwyn in die oggend nie. Sondagoggend nie. Is nie 'n sendingkerkie. Daar moet Sondags kom. So ek vra jou môreoggend op pad kerk toe. Kyk of jy 'n boemelaar kan oplaai en nooi hom saam. Gee hom na die tyd 'n halwe brood. Bless hom. Ons het laas Sondag lei ons hou op. Hy sê hy was so klein toe was hy in die kerk. Ons sê as jy saam gaan, hy vra geld vir kos. Ons sê as jy saam gaan kry jy R100. En hy man kom tot bekering. En ek kry sy R100 en hy gaan koop eers kinderdoeke. Maar oké, so môre, kom ons challenge mekaar, wie kan die meeste tikmense en boemelaars oplaai? Ek het al klaar 14. Maar, oké. Awaken my love, the groom is near. Awaken my love. School of Fire Bybelstudies. As jy vandag 'n sending wil word of jy wil 'n pastoor word, maar jy moet by jou huis wees, kan jy oor die pos studeer. Gaan op YouTube, tik in School of Fire Bybelstudies en jy gaan na ons playlist toe en daar sal instruksies wees wat jy nodig het om te volg om 'n pastoor of 'n sending te kan wees. Vir meer inligting, kontak vir Ansori Baardenhorst of stuur vir ons 'n e-pos vandag. Jesus like jou.